Gedoode Self aan Marilyn Monroe, maar ongelukkig weet die skrywer nie, sy is al reeds oorlede nie. Dit is genaamd A Grim View of a Light-Hearted Subject en is geskryf deur Abraham H. de Vries. Die Miss Marilyn, sien die ding sit so, hulle het gesê ek het nog 'n last choice vir die skrywe, en toe wonder ek nou vir wie sal ek dan nou skrywe, en toe dink ek, ekskuus, is nie as 'n insult bedoel nie, ek skryf vir Miss Marilyn, want Miss lyk vir my van die light-hearted type en dis maar soos ek ook is. Nou, my naam is nou eintlik Jonas Jantjies, van die Caledonse Jantjies. Ek lyk soos Danny Kaye, ek kam net my hare anderste. En ek het altyd gedink, ek wonder wat ek by die bioscoop sal uitslaan, maar ek wil eers vertel, hierdie hele ding het eendag beginne toe Wouter Misma, dis nou 'n chommie van my daar by my kom, hy sê, hey, kom jy saam, ons gaan march. Ek sê, wat vir march? Hy sê, nee man, die blacks gaan march teen die whites op die parade, kom jy saam, daar sports. Nou personally, ek het nie baie teen die whites nie, maar dan is ek ook nou personally van heeltemal 'n ander type, want ek het altyd die meeste gehou van bioscoop. En ek het daar, dis daar waar ek die nuus gesien het. En ek het gedream as ek ook nou so iets kan uitslaan vir die bioscoop. Maar die ander het vir my gelag en gesê, Gwan, hoe vat jy jou lyf Amerika toe vir die screen test? Toe onthou ek, laas toe die blacks teen die whites gemarch het, daar so op Church Square in Pretoria, was daar kameras van die newsreel. En ek dacht, daar sê Boggerie Anne, hier is my kasie. Toe sê ek, julle, ek gaan, en ek gaan, en dan vra ek vir die mense daar aan die ander kant om te sien op die newsreel, en dis my kasie. Ek sê, kom kry my, ek maak saam. Nou had ek 'n rooi hemp die oggend aan. Maar ongelukkig hier by ons is die newsreel in black and white, jy sien nie veel van die rooi nie. Maar ek vat toe op 'n stok, wat ek altyd saamvat teen die skollie sien vir die maklik uitken. En ons march en ons march en ek sien, hey, daar is die cameras. En toe hulle so naby kom, toe lig ek die stok so hoog en ek dink, asie, daar is my screen test, toe weg is ek. Vat so, ek gaan Amerika toe, bokker julle met julle grim view of a light-hearted subject. Maar mis, die volgende oomblik toe raak die blacks mos skoon bevoetend, en toe ek hoor dan kof, kof sla die gummiknippels, en daar so waar, waar is 'n paar skote, en ek sê, hey, dis die screen test nie, dis nie 'n proper sa cowboy fliek nie. En ek verkoop my hakskene net daar. Die volgende môre is daar klop aan my deur. Ek maak oop en hier staan 'n polisieman. Hy sê, is jy Jonas Jantjies? Ek sê ja. Hy sê, was jy op die riot op parade? Ek sê amper vir die screen test, ja, ek was daar. Hy sê, ek arresteer jou op moord op konstabel Willemse en wat jy ook al sê sal teen jou tel in die hof. Jinne mis, ek het my spret geskrik net daar en hulle vat my toe Rolandstraat toe. Weet nie, en ons gaan toe daar na die court en is die een ding op die ander en die een ding op die ander en is 'n jy daar op die foto? En ek sê, ja, kan die master nie sien, ek lyk soos Danny Kaye nie. Hy sê, stilte in die hof, silence in court. En is die een ding, en dis is die bewysstuk hierdie stok. Is dit jou stok daai? Ek sê, ja. Hy sê, maar dis die stok wat die polisieman doodgeslaan het. Wat ek nie eers wis nie, want wie vat dan nou 'n stok saam as jy weggaan van 'n riot? En dit gaan aan en dit gaan aan en ek verduidelik my malle maai af en niemand verstaan my nie. Maar ek het nie geworry nie, want ek het 'n lawyer ook. Pro Deo. Was hy liewerste pro Jonas Jantjies, maar hy was pro Deo. En die case, hulle pas toe sentence. En dit lyk toe vir my serieus hierdie joke, maar ek is nog alright, want my lawyer pro Deo sê toe hy gaan appeal. Maar nou sit ek hier so in Pretoria, mens weet, north of Joburg, en dit lyk vir my maar half serieus hierdie joke, maar hulle ken nie vir Jonas Jantjies nie. Woeps, weg is ek, vat so. En nou wil ek net weet, het mens miskien daai newsreel gesien? En hoe lyk dit? Ek wil nou nie op Marlon Brando se tone trap nie, maar soos mens nou daar kan sien, kyk maar vir die klomp met die stok. Jy sal seker nie die rooi hemp sien nie. Ek sien vreeslik uit na Wie se antwoord. Geteken Jonas Jantjies, Suid-Afrika.